Right, die Stabilis is hier in meneer Pedro van der Walt se klas, hier by Kollege, en Henry Hoeben is hier by my. Hy staan hier by die splinter nuwe 3D printer wat die skool hierdie jaar aangekoop het, en hy gaan gou vir ons sê wat gaan nie aan. Henry, kom maar praat. So meneer, basies wat hier gebeur is, hier is 'n USB stick en ons is besig om 'n wire separator te print. Ok, en hoe lank vat dit gewoonlik vir die ding om so iets te print? Hy het so 3 ure oor, so totaal so 5 ure is opstaan. En daar is alles goed wat hy nou reeds geprint het, nê? Ja, meneer. Ok, kom ons kyk close-up. Dit is eintlik baie indrukwekkend. Right, die Stabilis lesers, ons hoop julle geniet die video.